Selfs 'n bietjie sommer weer vinnig oor die Irish Reformed Church, en u weet natuurlik dat die Irish Reformed Church ook 'n baie groot en belangrike Afrikaanse been het. En ons groot taak is om uit te reik na immigrante, en u ken almal natuurlik die moeilikheid en probleme wat immigrante raakloop as hulle na 'n nuwe land toe kom. En Ierland het baie baie probleme met die behuising. Ja, u weet dit almal, skole, dokters, GP's. So daar's duisende goeders waarmee immigrante sukkel. En dis ons taak om vir u te ondersteun met hierdie nuwe pad wat u loop in Ierland. So dis ons grootste taak. Ons ander taak, of nie ons grootste taak nie, ons ander taak is natuurlik om die woord van God suiwer te verkondig, want ons glo die woord van God is die belangrikste, of een van die belangrikste pilare van ons geloof, en ons moet dit verstaan en ons moet dit bestudeer, en dis wat ons doen. Ons het 'n Bybelstudiegroep op 'n Woensdag aand om 8 uur wat u kan bywoon oor Romeine, 'n baie baie belangrike en insiggewende Bybelstudiegroep. Ons het ons dienste Sondag 10 uur in Engels en 12 uur in Afrikaans, en dan begin ons ook die Afrikaanse kerk uitbrei na ander dele van Ierland. Ons het baie planne daarvoor. Ons sal ook die 11de Julie wees by die Suid-Afrikaanse Dag in Stradbally. Hopelik sal u bietjie daar by ons kom kuier. Vriende, ondersteun ons, volg ons op ons sosiale media, op ons Facebook. Maar kom kuier ook vir ons en help ons om te groei en help ons om ons taak hier in Ierland goed te doen en tot eer van die Here te doen. Ons is lief vir al ons mense. Ons het ook 'n Engelse gemeenskap en ons het 'n groot Afrikaanse gemeenskap. Ons is lief vir julle en ons wil ook hê dat julle vir mekaar moet lief wees, dat ons in Ierland vir mekaar as gelowiges moet ondersteun en naby wees. So, miskien sien jy ons iewers een van die dae en miskien kom kuier jy vir ons. Tot ons weer sien. Groete.